Thabazimbi Plaaslike Munisipaliteit is besig met 'n slim elektrisiteitsmeterprojek in geselekteerde gebiede waar elektrisiteit deur die munisipaliteit voorsien word. Die projek word deur Vodacom geïmplementeer as deel van die Nasionale Tesourie se RT29 transversale kontrak. Gemeenskappe wat direk deur Eskom van elektrisiteit voorsien word, is nie by hierdie projek ingesluit nie. Die doel van die projek is om ou elektrisiteitsmeters met slim voorafbetaalde meters te vervang. Hierdie meters sal help om dienslewering te verbeter, akkurate fakturering te ondersteun, elektrisiteitsonderbrekings te verminder en inwoners beter beheer oor hul elektrisiteitsverbruik te gee. Slim meters stel inwoners in staat om hul elektrisiteitsverbruik dop te hou, hul besteding beter te bestuur en te betaal soos hulle gebruik. Dit beteken minder onverwagte koste en beter beheer oor maandelikse elektrisiteitsuitgawes. Die munisipaliteit sal 'n audit van bestaande elektrisiteitsmeters uitvoer. Die audit sal gedoen word en die meter sal onmiddellik daarna vervang word. Gemagtigde auditeurs sal eiendomme besoek om kliëntebesonderhede te bevestig, bestaande meternommers aan te teken en munisipale rekords op te dateer. Inwoners word vriendelik versoek om auditeurs toegang tot hul meters te verleen. Alle auditeurs sal munisipale identifikasie dra, herkenbare uniforms aan hê en 'n magtigingsbrief van die munisipaliteit by hulle hê. Die audit en installasie sal inwoners niks kos nie. Die huidige meter mag steeds werk, maar die skuif na 'n slim voorafbetaalde meter is daarop gemik om gerief, akkuraatheid en diensbetroubaarheid te verbeter. Tydens die installasie sal daar 'n kort kragonderbreking wees terwyl die ou meter verwyder word en die nuwe slim meter geïnstalleer word. Na installasie sal inwoners inligting ontvang oor hoe om elektrisiteit te koop, koopbewyse te laai, sleutelbordkodes te gebruik en hul verbruik te monitor. Huurders word aangemoedig om hul verhuurders oor die installasie in te lig. Inwoners word daaraan herinner om geen betaling aan enige ouditeur of installeerder te maak nie. Wanneer u twyfel, vra asseblief om amptelike identifikasie te sien. Vir navrae of hulp, kontak asseblief Thabazimbi Plaaslike Munisipaliteit by die nommers op die skerm. Thabazimbi Plaaslike Munisipaliteit betuig ons dank aan inwoners vir hul samewerking terwyl ons strewe om elektrisiteitsdienste te verbeter. Thabazimbi Local Municipality, working together for prosperity.